Goedemiddag, ik is Marietta Kreer met die 5-4 nieuws. Die sleeboot, die Smit Amanla, het daar aangeslaag om die Japanese vistreiler, wat bij Clifton nabij Kaapstad gestrand het, die see in te sleep. Dit was die derde poging om die Hatsu Maru weer vlot te maken. Die skip het verlede zaterdag in dichte mis gestrand. Gisteren is 90 ton diesel uit die vaartuig gepomp om dit lichter te maken. Hoe het duinings vandaag het ook gehelp om die skip weer vlot te krijgen. Twee mense is dood in de botsing vanmiddag tussen een bakkie en een vrachtmotor op die N3 tussen Woden en Harry Smith in die Noordoost-Vrystaat. Die vrachtmotor het bo op die bakkie te lande gekom en nooddienswerkers het gespook om drie insittendes uit die wrak te verwijder. Twee van hulle het aan hulle beserings beswyk. Een woordvoerder van Netcare 911, Jeff Wicks, sê 11 mense is in die ongeluk beseer waarvan 4 in een ernstige toestand is. Hulle is in die Harry Smith hospitaal opgeneem. Wrakstukke is sedertdien van die pad verwijder. Die minister van Finansies, Pravin Gordhan, sê die geldelike situasie in Limpopo herstel goed. Gordhan het dit gesê in sy departement se begrotingsrede in die parlement. Limpopo is in december verlede jaar gedeeltelik onder administratie geplaas weens 'n potensiële tekort van 2 miljard rand. Gordhan sê weens kontantvloei beheermaatreëls wat ingestel is, was die provinsie teen die einde van die finansiële jaar in die swart. Hy sê die regstellingsproses is steeds aan die gang. Gordhan het vroeger ook gesê dat die koste van die e-tolstelsel in Gauteng gedeeltelik van belastingbetalers verhaal sal moet word. Het ook die kabinet se verbintenis tot die e-tolstelsel bevestig. Taxipendelaars in Durban is versoek om vanmiddag alternatiewe vervoer te kry te midde van voortslepende protesoptrede deur taxibestuurders. Berigte is ontvang dat passasiers in Durban en by Umlazi uit taxis gedwing word. Taxibestuurders het vandag opnuut oproerig geraak in die middestad en het 'n vergadering by die burgemeesterskantoor van die hand gewys omdat een van hulle mede-taxibestuurders gister in hegtenis geneem is. Die polisie moes oproerige bestuurders weer vanmiddag met traanrook uiteenjaag. Hulle is ontevrede met sogenaamde onregverdige victimisering en hoe hulle deur die metropolisie behandel word. Hulle kla ook oor stewige boetes en omkoopgeld wat aan verkeersbeamptes betaal moet word. Die Olympiese vlam sal na verwagting vanaand in Groot-Brittannië aankom vir die begin van die 2012 Olympiese vlam aflos. Die sokkerspeler David Beckham, Prinses Anne en die voorsitter van die Olympiese Spele organiseerders, Lowcock Lord Coe, vlieg van Athene af met die vlam. Die aflos in Brittannië oor 8000 kilometer en 70 dae begin môre. Dit sal in Lands End, Cornwall begin en deur 8000 fakkeldraers gedra word. Die eerste een is die 3-dubbele Olympiese gouden medaille seiljagvaarder Ben Ainslie. Die fakkel sal deur al 4 die lande beweeg en op 27 juli in die Olympiese stadion in Stratford ingedra word vir die openingsseremonie van die 2012 spele in Londen. Ten slotte weer die hoofnuus. Die Japanese vistreiler wat by Clifton naby Kaapstad gestrand het, is weer vlot gemaak nadat die sleepboot die Smit Amanla daar aangeslaag het om dit die see in te sleep.